daar sê, prijs die Here, het is lekker om in die huis van die Here te wees. Ek mis dit. Ek mis dit met my hele hart. Ek mis elke siel. Ek mis elkeen. Want het is lekker om in die joy van die Here te kom. Het is lekker om net in die huis van die Here te kan wees en te kan sê, hier kan ek vry wees in die Here. Het is hier waar ek weer volkom vir 'n week of vir 'n volgende seisoen of vir 'n tydvlak. Amen. Voel jy ook so? Rarig. Ek voel so. Ek sê vir jou sê, dit voel vir my vanoggend net of ek deur die dak kan spring. Ek sê, dankie, dankie, dankie Here. Dankie Here. Al is ons beperk en beperk situasies en omstandighede ons, kan hulle ons geloof nie beperk nie. Ons liefde vir God en ons liefde vir mekaar kan nie beperk word nie. En dis die tyd vir wonderwerke. En dit is daar verdrukking is, deur elke situasie van omstandighede, as jy op die regte plek is, dis die tyd vir wonderwerke. Maar as ons nie op, as ons nie onder druk is nie, dat ons mos nie 'n wonderwerk nodig nie. Amen. Nou wie wil bietjie deur druk nog gaan? Prys die Here. Halleluja. So die wonderwerke is daar. Kom ons bid saam. Ek wil eers dankie sê vir elkeen wat hier is. Maar ek wil dankie sê vir elkeen wat inskakel. En ons gaan woensdae aan die 6:00 gaan ons ook woord uitgee sodat ons mense kan versterk wees. Net 'n kort woord op 'n woensdag aand weer eens sodat jy nuwe krag, nuwe brood, nuwe voeding kan neem en weer kan net sterker vorentoe gaan tot eer van God. Amen. Dis lekker tot eer van God. Kom ons bid saam. Here, ons dankie. Ons dankie dat U elkeen aanraak. Jo, Here, onder die salwing van die Heilige Gees. Ek ervaar onder die salwing van die Heilige Gees. U is besig om voor te berei. Here, verlede week, wat ek in my gang afloop, en vir 'n oomblik, ruk U my tot stilstand, terwyl ek bid, en ek loop bind, en ek praat, en U stop my, en U maak die hemel vir my vir 'n duisendste van 'n sekond oop, en U wys hoe besig is dit, en ek was so opgewonde, en toe is dit skielik verby, en ek besef, hoe besig is dit, en ek ervaar, dit wat daar gebeur, is 'n voorbereiding vir wat hier gaan gebeur. En ek besef, dat die grootheid, die godheid, is besig, soos wat die asem oor ons uitblaas, en ons hart te warm word. En ons in die plek, in die posisie, in die focus kom, wat ons kan sê, ek het Jesus in my lewe. Ek voel, hier kom 'n groot ding. Ek voel, hier kom 'n wonderwerk, 'n aanraking. Ek is opgewonde, Here. Ek is opgewonde in Jesus naam. Here, geef ons 'n woord. 'N woord vir die volgende tydvlak. Terwyl U daar vir ons nou speel. En daardie klanke heerlikheid word van die aarde af op na U toe en van U af terug, Here. Gee nou vir ons 'n woord, 'n bevestiging vir hierdie diens. Asseblief, Here, in Jesus naam. In Jesus naam. In Jesus naam. Halleluja. Halleluja. Jesaja 54. Die Here sê, baie keer dink jy ek het jou verlaat. Baie keer dink jy ek verhoor jou nie. Maar die tydperk van jou toetse vir 'n kort tydjie was jy alleen. Maar die wapen wat teen jou opgerig word, het God nie opgerig nie. Maar God sê die wat jou aanval, en die Here sê die wat teen jou opstaan, sal selfs oor hulle self val.
Hulle sal oor jou val. Hulle sal selfs oor hulle self val. Hulle sal nie hulle bose planne kan uitrig nie. Die bose, selfs hy is deur God gemaak, die vernietiger. Selfs hy kan nie in Godse autoriteit inbeweeg nie. Die beskerming van die Here is met jou. Die vuur van God brand in jou. Waar jy nou volgende die sit en sê, Here, het u net vir my ook een woord, net vir my. Die Here praat met jou. Die Here praat ook met jou. Die Here het een woord vir jou. Focus op God. En nie op die vuur nie. Focus op God. En nie op die hitte en die omstandighede nie. Amen. Dankie Here. Dankie Here. Dis van julle wat hier sit en dis van julle wat kyk vandag. Die Here het 'n afspraak met jou. Wat jy meer in gebed moet gaan. Wat jy moet bid, nie net vir jou land. Nie net vir jou eie sake nie. Maar ook vir die kerk van God. Die liggaam van God. Hier's van julle wat vandag hier sit, wat dink jou kind is te ver van die Here af, en jy wens jou kind kon inkom. Ek wil vandag vir jou sê, ek profeteer dit in Jesus naam, van julle kinders sal opstaan, wat julle het nooit verwacht nie. Hulle sal die evangelie brandend verkondig. Een nieuwe geslag sal opstaan vir die levende ware God. Hulle sal die evangelie met vuur en ywer verkondig. Hulle sal weer, soos wat Jesus bedien het, in sy autoriteit bedien, en God verheerlik. En die tradisie sal breek. Daar kom een tyd, wat ons weer onder bome sal bedien. Daar kom een tyd, wat gebou nie sal saak maak nie, maar die boom, wat onder ons sit, sal ons die grootste ervaring ervaar, waar die Here ons aanraak, waar geen kerkreels en tradities is nie, maar Jesus Christus. Daar kom een tyd, wat ons weer in waanhuise sal bedien. Daar kom een tyd, wat ons in skure sal bedien. Daar kom een tyd, wat ons by huise sal bedien. Maar die evangelie van God sal nie gestop word. Daar kom een tyd, wanneer die vuur op sy ergste brand, en dit die donkerste tyd van ons land sal wees, en vir ons mense, een tyd wat die reën self sal wegbly, een tyd wat ons op 'n plek en 'n tyd sal kom, wat selfs oeste nie daar sal wees nie, wat het sal lyk of diere uit honger, wat God ons geloof sal toets, wat ons deur die vuur sal gaan, en aan die ander kant uitkom, en dit sal die kosmandjie van die wêreld word. In 'n tyd wat dit onmoontlik gelyk het. In 'n tyd wat ons gaan leer om saam te staan en in eenheid te kom. En nie meer geskille. Nie meer kwaad te hê nie, maar Jesus Christus. Daar kom 'n tyd wat God waarlik sal intree in die ware bidders en die ware manne en vroue wat by God staan sal diep aangeraak word en sal sterk staan en voorloop en hulle sal nie vrees nie in Jesus naam. Dankie Here, ek prys U, o God, ek prys U, Here, in Jesus naam. Dankie vir die Heilige Gees, Here, wat vanoggend met ons praat en met ons deel. Dankie Here God, ons luister, ons wil gehoorsaam wees in die Here. Dankie Here, in Jesus naam. Amen, amen en amen. Dankie Here. Of this show.
Here, ek dank U dat ons nou in die huis kan wees, Here, Heilige Gees neem oor. Here, ek is net die instrument. Gebruik my asseblief, Vader, en dat elke hoorder slegs hoor wat die Heilige Gees wil sê. Dankie, Here. Amen, amen en amen. Prys die Here. Waar dink julle val die duivel gewoonlik die meeste aan? Waar val hy aan? Okay. Mila, waar sê jy val die duivel aan? In jou hart? In jou gedagtes? Mariet? Maar nou nie sê wat sy gesê het nie. Hy val aan in die huis van die Here. Hy gaan nie aanval in 'n pap nie. Hy gaan nie aanval in 'n bar. Hy gaan nie aanval op 'n plek wat reeds die grondgebied waar dan reeds Jesus nie verkondig en uitgeleef word nie. Hy gaan aanval en hy gaan 'n slag toe dien waar hy kan as daar 'n opening is in die huis van die Here. Wie is die huis van die Here? Jy. Jy is die tempel van God. Daarom, kind van God, is dit nie, dis nie verkeerd as daar aanslae is in jou lewe nie. Maar dit maak jou sterker, dis waar uit die getuienis kom. Prys die Here. Mila, hy kruip nou al. Regop loop. Prys die Here. Halleluja. So dis belangrik dat jy jou hart, jou menswees, ten alle tye suiwer by God hou. Ek wil 'n vraag vra. Dis nou lekker om almal betrokke te kry. Wat is die vuur in jou lewe? Wat is die vuuroond in jou lewe, Willem Paul? Wat is die vuuroond in jou lewe, Johan? Peer? Wat is die moeilike deel wat jou seer kan maak? Wat is die deel wat jou kan vernietig? Wat is die vuuroond in jou lewe? Wat is die situasie in jou lewe wat jou kan verpletter in 'n oomblik? Wat is vir jou moeilik in hierdie lewe? Party sal sê finansies, meeste sê altyd finansies, lewe duur geword. Ander sal sê arbeid, ander sal sê my stroper wat bly breek. Ander gaan sê joh, ek kry nie daai diamant wat ek soek, ek kry nie. My uitgawes is verskriklik hoog. Ander gaan sê my huwelik. Daar's party wat gaan sê siekte. En daar's baie wat sal sê die koronavirus. Baie sal sê COVID, met ander woorde. Maak dit sin vir jou? Die oomblik wat jy dit kan sê is jou fokus op die verkeerde plek. Besef jy dit? Waar val die bose aan? Op jou, wat die tempel van God is. Waar is jou fokus? Is dit op die bose? Fokus jy op hierdie probleme in die lewe as tempel van God? Luister gou mooi wat sê die woord van die Here. En dis wat van die vanoggend so fantasties is, hoe Vader is voorberei en hoe hy die woord vir ons gee in hierdie tyd waarin ons dit almal nodig het. Amen. Prys die Here. En Vader het 'n woord vir jou vandag. Luister mooi, hy het 'n woord vir jou, vir my. Hy het 'n woord vir ons vandag. En hierdie woord is baie kort, maar dis 'n kragtige woord uit die troonkamers van die hemel uit, wat jy vandag kan vat en lewe en kan sê, dis van God af. Amen. Prys die Here. As ons lees in Daniël 3, die boek Daniël is my so interessant. Ek moet elke keer 'n verdere studie eens gaan doen oor Daniël en die omstandighede die tyd geleef en so baie ding om Daniël, wat eintlik besef 'n mens, toe hier nog geskryf was, die boek Openbaring geskryf was, en selfs Daniël, is dit op 'n baie spesifieke tydvlak, tydlyn, selfde manier, en 'n baie hoë geestelike hoogte, is hierdie woord saamgevoeg. Maar Vader praat vanoggend direk met ons uit Daniël 3 uit, en ek wil net eers 'n kernvers vir jou lees, Daniël 3 vers 17, as ons 'n God wat ons dien in staat is, om ons te verlos, dan sal hy ons ook uit die brandende vuuroond en uit die hand
uit u hand, o koning, verlos. Je weet, ek wil vinnig die verhaal vir jou vertel in vlees, nou moet jy dit sien. Kyk nou, speel het af hoe gebeur het. Hier komt Daniel, en Daniel hulle is weggevoer uit ballingheid. En Daniel en sy drie vriende bly aan bid God, en soek God in waarheid, in diepte, ten alle tye. Ons weet, Daniel was as gevolg daarvan tot in die leeuwkuil gegooi. Maar nou, as sy drie vriende, is nou in groot gevaar, want die koning het een beeld gebouw. Van kom ons sê 60 meter hoog. Nou, hoog is 60 meter? Hoe sal julle sê? Hoeveel verdiepings is dit min of meer? 20 verdiepings dalk? 'N 20 verdieping hoë beeld bou hy uit suiwer goud uit. Hy is 6 meter breed. En dan, wanneer die snaarinstrumente speel, die dromme slaan, en al die muziekinstrumente is bezig om die mooiste klanke te maak, moet allemaal hulle neerbuig. En hulle moet hierdie beeld aanbid. Maar hierdie drie vriende sê, daar is nie 'n manier nie. Ons aanbid die lewende ware God. En God sê, ek mag niemand anders aanbid as vir hom nie. Jesus leer ons die onse Vader, met ander woorde, direkte gebed tot God, deur Christus. En ons weet, ons moet God alleen aanbid. Ons kan nie hierdie beeld wil aanbid nie. En hierdie drie vriende besluit, daar is nie 'n manier nie. En hulle vriende dalk, of dalk nie hulle vriende nie, dalk mense wat saam met hulle werk, dalk ander mense wat het sien, daar staan nie die Jode het om nie aanbid nie, so allemaal het om aanbid, behalwe hierdie drie. En ek glo, in Daniëls provincie self, sal hy hem ook nie aanbid het nie. Dan kom hierdie mense en kla direk hierdie drie aan by Nebukadneser. Nou wie is Nebukadneser? Hy is koning van Babylon. Hy was in daardie tyd, was dit 'n moontheid gewees. Ons weet so sterk moontheid, dat Daniel sy gebed in Daniel 10 het gesukkel dat die gebed kon deurkom, want die mag wat regeer op die aarde, dis hulle autoriteit wat lewe in die ligruim, met ander woorde, Mede en Perse. Die demone was daar besig om te verhoed dat gebede kan op of deurgaan. So Nebukadneser het in 'n bose autoriteit gestaan. Hy het baie maklik koning se oë uitgebrand wat hy gevang het. Hy het hulle slawe gemaak. Hulle moes aan tafel saam met hom sit waar hulle verneder het. Hulle moes hom bedien. Met ander woorde, hy was absoluut in ons terme 'n riller. Hy het nie tyd gehad vir lewe nie. Hy sal vinnig besluit dat jy moet doodgemaak word jy doodgemaak. En hy laat bou om sy mag en dissipline in hierdie land in sy area nog meer te versterk. Om sy mag af te dwing, laat bou hy 'n vuuroond. Ons dink 'n vuuroond, miskien, ja, jy kan nie indink, want jy sien dit nie. Kom ons sê, die oond is so 10 keer groter as hierdie kerkgebou. Dit is 'n massiewe vuuroond, en hy word gestook met pik. Met ander woorde, teer, wat brand en brand, en net nie ophou brand nie. En dit brand, en dit gee 'n geweldige hitte af, en as jy nie na sy wette geluister het nie, is jy in die oond gegooi, en dat jy verbrand, so hulle het nie nog nodig gehad, om jou te begrawe nie, jy is verbrand, maar mense het gekom, en hulle het kom kyk, en hulle het dit gesien, en hulle het besef, luister, ons moet streng gehoorsaam wees, aan hierdie land se wette, want as ons nie gehoorsaam is nie, gaan ons in die vuur oond beland, so uit vreesheid, het baie daar die beeld aanbid, as jy gesê het, aanbid die beeld, en die snaarinstrumente, musiek en alles, trek weg met die spoed, het allemaal neergeval, en hulle het hierdie beeld aanbid. Kind van God en hierdie drie manne sê, nee, ons gaan nie, en hulle word voor die koning gebring, voor hierdie wrede Nebukadneser, word hulle gebring, wat Satan regeer deur hom op daardie stadium nog. En dis waar een getuienis so krachtig is. Waar hierdie drie manne staan en sê, en hierdie koning wil weer een kans vir hulle gee, hy besluit, ek geef julle 'n tweede kans, julle moet net mooi luister, ek geef julle nou 'n tweede kans, dan word julle nie doodgemaak nie, want hy weet, hierdie drie manne beteken baie vir sy regering, maar hulle moet luister na hom, sy gesag is wat saak maak, sy dissipline, sy wette is wat saak maak, en dan sê, goed, dalk het julle dit misverstaan, dalk was daar net 'n misverstand gewees, ok, die muziek gaan nou weer speel, alles gaan begin, as julle nou neerbuig, dan word julle lewens gespaar. Hulle sê, koning, baie jammer,
Ons dien die levende ware God. Ons kan nie ook die gode aanbid nie. Ons dien net God. En na die koning kan jy nie teen sy woord gaan nie, raak woedend. Die woord van God sê, hy het briesend geraak, sy gelaat verander, hy het seker spier wit geword van woede. Hy was kwaad, hy was vol woede, en hy het gesê, kryf my die sterkste manne, die beste manne, nie sommer enig ou nie, my beste manne, my sterkste manne, en bind hulle, soos wat hulle is, met hulle kopdoeke, met hulle kleed, met hulle sandale, precies soos wat hulle hier lyk, maar maak die oon 7 keer warmer, maak hom geweldig warm, en as julle hom warm gemaakt het, dan sal ons kom kyk, hoe gooi julle hierdie manne van in die oond. Luister mooi, sien jou in die verhaal, ek dink jy verstaan nog nie, en hierdie drie manne, is gebind. En die manne wat so sterk was, wat hulle moes ingooi, het doodgebrand. En hierdie drie manne staan in die oond. En die koning kyk, en hy sê vir sy regering, wat gaan hier aan? Hy kyk na die opening weer. Hy sê, ek sien nou vier. Het is die drie ingegooi nie? Maar daar is vier. Daar is een goddelike godseën. Daar is iemand, nee, dis dalk 'n engel, en hy staan verbaas, en hy kyk nog, en hy kyk, en hy sien, maar hierdie ons verbrand dan nie, hulle moet ons nou doodbrand, en hy sê, nee, manne, kom uit, kom gou hier, kom gou, en hy roep hulle uit, en die drie kom staan voor hom, en die woord van God sê, nie haar het geskree nie, klere ruik nie eens na rook nie, daar is nie een mate van skade op hulle nie. Wow, is dit die God wat ons dien? Dien ons dieselfde God? Dis die God wat ons dien, Yahweh. Dis is God. Maar wacht, kom ons vat die geestelike kant. Kom ons vat net so'n bykie term. Kom ons kyk het bykie dieper in die ding in, want die Bybel is geskryf en ons sien het, ons verstaan het, ek sien Johanse oor maak so, hy verstaan nog nie mooi nie, hy weet God is groot, maar ja, dit was in die tyd, luister gauw mooi. Hierdie drie manne dien die levende ware God, en hy sê, ek sal God verheerlik en vereer in alles. Die hart is reg, die wil is daar, ek sal God dien. Ek gee nie om wat sy probleme is daar nie, ek gee nie om wat het goed gaan of sleg gaan nie. Hulle sê, hulle sal God met hulle volle hart, met hulle alles sal hulle die levende ware God dien. En kind van God, en dan is dit iets wat hier gebeur, is die koning kom, die koning sê van hom, maar goed, ek geef julle in die geesteswereld, ons sien die geesteswereld, ons geef julle kans, julle kan nou neerbuig, wanneer die musiek speel, nou moet die worship ook mooi luister, wanneer die musiek speel, gee ek vir julle weer een kans, buig voor die beeld. Nee, o koning, ons gaan dit nie doen nie, ons dien die levende ware God, en die koning raak kwaad, en hulle sê, al sou God, as God ons kan red, daar die woorde, onthou dit, onthou nou, as God ons kan red, dan sal hy dit doen. Paradox, in die ene kant God, as God dit kan doen, sal hy ons red, so daar is bietjie twyfel, miskien gaan hy ons nie red nie, maar ons gaan hom nog altyd dien, maak die saak nie. Met ander woorde, dit gaan nie oor eie agenda nie, dit gaan oor God. As God my nie wil red nie, sal ek hom nog dien, want dat God het doel kom hy my nie gered het nie. As God my nie uit hierdie vuur uithaal nie, dan sal ek hom nog dien. Ek gaan hom nie net dien, omdat hy my uit die vuur uithaal nie. Maak het sin? In ons terme, ons sien, William Paul, as hulle my so vandag vat, en hulle wil my in die vuur oond gooi, so dalk beklei. Ek sal alles insit, die oond is warm. Want ons is al so, ek wil amper sê geklimatiseer, in ons eie denke, in ons eie wee, in wat ons sien, in wat ons hoor, in die leefwyse waarin ons lewe, dat ons besef nie, dat die geestelike dinge is baie groter, en dis waarin God wil hê ons moet staan. En dis die diep waarheid, Kobus, dis die waarheid waarin hy wil hê ons moet staan. Ek sal dalk vas, ons sal breek om maat, hulle sal geskier het om ou daar aan te gooi, wat ek keer of hy sal geval het, sê, koning, ek kan bid die beeld, moet my net hier aan gooi nie. Wie van julle
sou gesê het, nee, ek kan bid net God. Daar is nie die Engels woord, ons kan nie compromise nie. Wie van julle sou gesê het, wow, ek wil my uit hierdie ding kry, maar in die vier oond gaan ek nie nie. Ek het 'n scheme. Wag, ek sal met jou deal aangaan. Of luister, wag, kom ons praat net gauw bykie. Het julle al gedink, waar staan ons geloof en ons verhouding met God? Is julle gereed om in die oond te gaan? En nie, as jy sal jy instap, sal jy ingaan? Sê, sorry, my God gaan ek in, ek gaan nie voor 'n beeld buig nie. Nou, hoe lyk die beelde in ons tyd vandag? Hoe lyk die beelde wat opgerig word? Ons sien, kom ons begin by sang. Ons sien ons worship, en ons eer God, en dis fantasties, en dis mooi, en dis reg, en dis buig voor God. Maar jy weet, baie mense buig ook voor die wereldse muziek. Dis een van die ikone wat is gemaakt het, een van die beelde. Dat is buig ook voor die wereldse muziek. Oor die ritme klink net van lekker, die muziek klink net van mooi, ach, dit is net iets wat van my lekker is, wat my raak. Besef jy, dat jy het reeds gebuig, luister na die woordeskat van haar religie. Luister na die waarin leid dit jou, waarin neem dit jou. Is dit van God af of nie? Het jy voor een beeld al begin buig? Het jy al gesê, ek kom per maas, ek het nie nodig om dier die vierde te gaan nie? Het jy al transaksies dalk gedoen, wat jy weet vir jou siel, is nie goddelik nie. Maar dit, gaan oor eie belang dan, nie meer oor God, en wat die waarheid en die werklikheid is nie. Het jy al in jou leven op plekke gekom, in jou huwelik, dat jou huwelik soms, die groot beeld geraak het, en nie meer liefde in God, en God verheerlik deur jou liefde, dier jou huwelik nie. Jou gedagtegang, die Heere praat met my oor die gedagtegang, en ek het dit beleef op my siekbed, wat jy dink, wat jy bedink, gebeur in die fysieke wereld. Jy sien hierdie goed in die fysieke wereld, dit gebeur, of jy roep demone in, of jy roep die engele van God in. Hoe lyk ons gedagtegang? Hoe suiwer is dit vir God? Kind van God, compromise is baie, en dan sê jy nog, ons is kinders van God, dit is so belangrik, dat ek jy vandag moet besef, dat die vier oond van die lewe moet jy kan vuis. As daar probleme in jou huwelik is, as daar probleme in verhoudings is, as daar siekte is, as daar finansiële aanslag is, as daar vrese is, as daar werkloosheid is, as dit bietjie swak gaan met jou besigheid dalk, of selfs goed gaan met jou, of daar is oorwinning in jou lewe, maak nie saak wat voor my is, hoe lyk daar die vier oond nie, wat my wil vernietig, so dat ek nie by my destiny kan uitkom nie. As God wil, nie, as God kan staan, as God kan, sal hy my al, met ander woorde, dit is so halve uitdaging om te sê, as jy kan, en God kan, en God sal. Maar dan, kind van God, moenie weer kies in hierdie lewe, om die vier oond te mis nie. Moenie weer kies, so dat die wonderwerk in jou leven nie kan gebeur nie. Nou die woord wat Vader vandag het, is dat een man soos Nebukadneser het gesterf as kind van God. Nebukadneser het as gevolg van dit wat hy daar beleef het, het hy omgedraai en hy het die volgende geskryf en hy het die volgende gesê, en dis my so goddelik, wat hy sê in Daniel 4 vers 1, koning Nebukadneser aan al die volke, nasies en tale, wat op die hele aarde woon, mag julle vrede groot wees. Dis nie meer, ek wil jou roof, ek wil jou steel, dit gaan oor myself, dit gaan oor my eie agenda nie, dit gaan oor, mag dit met jou nou goed gaan. En hy sê, vers 2, dit behaag my om die tekens en wonders, wat die allerhoogste God aan my gedoen het, te verkondig. Sy heel laaste vers, nadat hy uitgewerk was, want die oomblik toe hy weer by homself kom en hy dink by homself wat hy alles bereik het, het hy geval, maar toe hy omdraai kan sê wat God in sy lewe bereik het, hy was sy finale vers, vers 37 in Daniel 4 wat sê, nou prys ek Nebukadneser en ek roem en eer die koning met hoofletters van die hemel, al sy werke is waarheid en sy paaie is reg en hy kan verneder die wat in hulle trotsheid
wandel. Halleluja. Jou antwoord vandaag is, kind van God, dat die vier oond in jou leven, die omstandighede in jou leven, kan jou plek van vrede raak. Kan jou plek raak van joy, waar voor ander die vier oond hel gaan wees, een probleem gaan wees, zwaar kry gaan wees, want tot wie gaan hulle uitroep, wie gaan hulle help? Die mannen wat hulle moes ingooi, doodgebrand, hulle is vernietig. Die wat hulle laat ingooi het, is met hulle families en gezinnen ingegooi, en daar was nie een vierde een wat gekom het en gesê het, wow, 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 ek spaar julle, kom, dis die plek van joy nie. Maar hierdie drie het die plek van joy gehad binnen die vier oond. Want Nebukadneser had gedink dat hy het mag, kon nie eens in die vier oond inkom en sê, hey, julle moet nou brand nie, of hey, kom nou uit nie. Hy moest daar ver by te staan. Daar, waar geen hoop was nie, was lewe, was joy, was die Here, was die Here self teenwoordig, was die uitkomste in die lewe. Wanneer jou siekbed op sy slegste lyk, daar is geen hoop nie, is jou ontmoeting daar met God, dan raak dit jou rus en jou joy, dan raak het later jou vrede, dan raak het later jou getuienis. Wanneer jy in moeilike omstandighede sit, financieel, en jy sien daar is geen uitkomste nie, dit lyk net te sleg, dan raak dit later jou joy, want God is teenwoordig in die saak, en hy gee die uitkomste. Wanneer jy op 'n punt kom, en jy nie kan besluit te neem nie, wat dit jou vier oond is, dan kom die Here en hy geef jou wysheid, en hy is deel van jou van hierdie besluit, en hy help jou om daar deur te kom, en jy getuig daarna van hoe goed God van jy was, toe ek in my vier oond van die lewe was, toe jy in die vier oond beland het, waar daar geen hoop meer vir jou was nie, dalk vir jou huwelik, dalk vir jou verhoudinge, dalk met familie, dalk kinders teenoor ouers, ouers teenoor kinders, dalk op een plek wat niemand verwag het nie, wat geen hoop meer was nie, het jou vrede ingekom, en het een plek van vrede geraak. Dalk, een tyd van vingerwysing, ondermyning, het het jou plek van vrede geraak. Want die Here het in jou verskyn, en het gesê, omdat jy geen ander gode toelaat nie, omdat jy nie meer so te lang op jou selfoon sit nie, omdat jy nie meer so lang vir die rekenaar is nie, omdat jy nie meer so lang bezig is met soveel ander dinge in die lewe nie, maar jy tyd vir my. Omdat jy nie meer bezig is met hierdie gedagte oorlog nie, maar ek het deel van jou gedagtes geraak, is ek by jou in die vier oond. En gaan jou vier oond nou een getuienis raak. God, die werklikheid van ons koning, is so nabij, dis asemhaling nabij. Voor die dag gaan kom, die koninkryk van Christus hier gaan wees. Matteus 25, dis so nabij, die herleving is hier. As ek sien in strate wat mense opstaan en sing, en in die joy staan, in Bloemfontein, Windhoek, ek kyk tot Keetmans Hoop, ek kyk daar in Kaapstad, het dit nou gebeur, in Pretoria, wat mense net by mekaar kom in die straat met die kaas en oor die dorp en stede begin sing en die joy van die Here uitsing, wil ek vir jou sê, Port Elizabeth sien ek dit ook, waar die seën van God sal daar moet wees, want hulle staan in die vier oond en die vier een is daar. Hy is teenwoordig. Lewe so, dat hy altyd teenwoordig kan wees in jou lewe, dat jy altyd kan getuig, dat die Nebukadnesers in jou lewe, die manne en vroue, wat onmoontlik lyk om tot bekering te kom, kan sê, ek dien ook God, want ek het gesien wat in jou lewe gebeur. Ek het gesien dat die onmoontlik in jou lewe gebeur. Ek het gesien hoe God die getuig draai in jou lewe. So ek wil daar dieselfde God dien, want hy het net so baie wonderwerke in my lewe gedoen. Dan kyk jy, dan sien jy hoe mense omdraai deur jou leefwyse. Maar kind van God, moet nie buig nie. Moet nie val vir die maklike weg nie. Wanneer jy in jou binnenkamer gaan, en jy sit vir jou muziek op en jy worship, en jy loof God, doen jy dit met jou hele hart. Maar wanneer die wereldse muziek aansit, en jy hoor, hoe word Satan daar deur geworship, jy hoor die verkeerde woordeskat, maar die ritme klink toch so lekker, lei dit die mens regtig waar om aan bidding te kom vir die beeld. Bly weg van dit af. Kom by God uit.
Ek hoor die mooiste getuienis, ek sluit daarmee af, in die week wat iemand van sê, hierdie persoon gaan kuier vir iemand, en hulle sê, hoorie, dis nou my godsdiensttyd, dis nou my tyd, met die Here. Wacht net van jy so 20 minute, dan is ek weer by jou. En die persoon sê, wacht, maar ek sal saam met jou gaan om dit. 2,5 ure later, toe maak hulle klaar. Daar is herleving, hier geskiet herleving by ons. Groot dinge, mooi dinge, waarmee hou jy jou bezig? Met God? Met die levende ware God in jou leven? Want dat is in jou hart. Dat is in jou denken. Dan is jy meer bezig. Die Engelse woord, ek sikkel, na my COVID, lyk jy vir my Afrikaanse woorde te kry, sikkel, bykie met die woorde skat. Ek praat so vroeger, het ek om die Engels gepraat, as ek iets wil vertel, maar deesdae verstaan ek die Engels, maar ek sikkel met my Afrikaans. So ek weet nie, was dalk Engelse virus wat my aangeval het, maar prijs God, hy het oorwin, prijs die Here, calculate, ek het nou nie bereken, daar is die woord, hou op goed bereken in lewe, hou op goed bereken, leef in geloof, staan voluit in geloof, en vertrou God soos nog nooit tevore nie, en jy sal sien, hoe God intree, en die wonderwerk gebeur, maar wees verantwoordelik, want God verwag dit van jou, kom ons bid saam, Here, ek dank jy vir die woord, Here, dat geen vuur oond sal vir ons te warm wees nie. Ons verklaar dit in Jesus naam. Geen aanslag sal te veel wees nie. Deur elke aanslag sal die bose sterk tussen die bene vlug, want God sal verheerlik word en daar sal getuienis uitkom. Here, ons dank jy nou, wanneer ons hierdie nagmaal gaan gebruik, waar ons dan, Here, in die krag van God beweeg, in die sterkte beweeg, wanneer ons hierdie broodjie het, wat ons kan sê, Here, dis die woord van God wat in my woon, wanneer ons, Here, hierdie druiwesap neem en drink, is die bloed, die nieuwe verbond, is verseker daar in ons leven, ons eer die daarvoor vandag, in Jesus naam, Amen, Amen en Amen.